Welkom terug. Landelike veiligheid trek dikwels aandag in die nuus. Die noordelike deel van Limpopo is bekend as 'n deurgangsroete vir mense wat tussen Gauteng en die grens tussen Suid-Afrika en Zimbabwe beweeg en waar hierdie menslike verkeer aanleiding gee tot verskillende soorte misdaad. AgriTV het 'n plaas besoek wat so wat 6 maande gelede aangeval is. Ons wil weet hoe die insident die boer, sy familie en die plaaswerkers geraak het. Die opnames deur geslote baan televisiekameras wat ons nou wys, is tydens hierdie aanval gemaak. Dit was nog vroeg aand op die 26ste Januarie vanjaar. Die Malherbe gesin was besig om televisie te kyk toe die ligte van 'n aankomende kar op hulle huis begin skyn het. Die deurklokkie het gelui en 'n paar mans wat hulle as polisielede voorgedoen het, het gevra om in te kom. Hulle het polisieuniforms gedra, maar toe hulle eers in die huis was, het hulle die gesin vasgebind. Hulle het ons vasgebind, gewere teen die koppe, my pa hulle geskop en geslaan, plastiek sakke oor die kop getrek, soek hulle die kluise se sleutels. My pa het dit toe alles oopgemaak en hulle het hom toe ook na die vleisverwerkingsaanleg waar die groot som geld in was. Hulle het hom toe daar ook plastiek sak oor die kop teruggekom. Van daar af toe wil hulle weet waar is my pa se persoonlike geld. Toe wil hulle dit nou nog verder vat. En die dames wat vir ons werk buitekant het ook gehoor dat daar beweging op hulle dak is. Hulle het hulle paniek button gedruk en die alarms het afgegaan en die aanvallers het op die vlug geslaan. Hulle het toe 5 van hulle in hegtenis geneem. Een van hulle was wat die informant sê ons het hier binne in die vleisaanleg gewerk. Hy is ook in hegtenis geneem, maar hulle is nou eers na 2 maande is hulle eers vrygelaat as gevolg van te min getuies volgens hulle, want ons kan hulle nie uitken nie, almal het 'n balaklawas opgehaal. Die negatiewe effek van hierdie plaasaanval op ons familie was dit voel of jy in vrees lewe. Ek was gesielkundige hulp en vandag is ek baie beter. Ek kon nie slaap nie. In die dag as jy nie uitgerus nie, jy kan nie jou werk doen nie, so dit heeltemal almal negatief beïnvloed. Binne die laaste 10 maande sien 5 mense wat ek persoonlik ken wat aangeval is binne 'n radius van 15 km. Georganiseerde lampe glo die onderliggende oorsake van misdaad is onwettige immigrante. Eerste plek. Die mense kom in van die noorde af, hulle beweeg deur ons area. Dit is ons groot struikelblok. Die beperkte hulpbronne wat ons het, ons hulpbronne is te min en ons kommando stelsels is afgestel. Ons kyk na daai stelsel om terug te bring in ons plaaslike regering. Die impak op die plaasaanval op die laaste 6 maande ekonomies is ons nog uit genade gelukkig in nou boerevereniging. Alhoewel daar 5 aanvalle was in die laaste 10 maande, wat ek bedoel met gelukkig en uit genade alleen, is daar's niemand wat ernstig beseer is of niemand wat dood is wat aangeteken is in ons area nie. The farm attacks are obviously not more than other crimes that we experience in the particular area. We have house break-ins, we have other crimes, and because the farm attack it's much much more serious case. That's why when one takes place, obviously it catches a lot of attention. That's why we're giving it a serious attention. Ons het 'n groot finansiële knou gehad as gevolg van al die uitgawes wat ons moet doen om die veiligheid op te skerp. Dit is kameras, dit is alarmstelsels, dit is elektriese omheinings, dit is paniekknoppies en al daai dinge. Dit is 'n baie groot uitgawe waarvoor nie beplan was nie. Ons groot doel is om glad nie met kontant geld hier te werk nie. Ons het 120 arbeiders hier, so alle lone plaas ons oor almal uit bankrekeninge. Die trokke wat inkom se geld laat ons direk aan plaaslike krediteure uitgaan sodat die kontant nie hier lê nie. Ons laat niemand toe insluit in die polisie sonder enige afsprake nie. En dit is nou maar alles wat verander het terwyl van ons veiligheid en kontantverkope wat ons ook by die vleisaanleg gedoen het word ook glad nie meer toegelaat. We really want to advise our farming communities who are more particularly vulnerable to really be wary of any stranger that comes to their properties. They mustn't open their doors to any person they don't know. Make sure that everything is locked, the gates from the gate up to the house. And they must have their systems of communication in place for in case something happens, they are able to contact the police as soon as possible. Van die regering en SAP dink ek nie daar kan iets kom nie of om dit meer veiliger te maak nie. Ek dink die boere moet self weer iets begin plaaspatrollies ry wat mense kan inskakel met die SAP. En dit van daar af weer dinge in plek kry om die veiligheid heeltemal op te skerp, want dit is baie nodig op hierdie stadium. Ons wil verandering sien in die land. Samenwerking met die polisie, ja, daar is samenwerking met die polisie. Goeie verhouding opbou
met jou omliggende boere, met jou directe boere. Dit is vir ons baie belangrik. Die strukture moet in plek kom. Doodstraf moet dalk daarna gekyk word. Ons wil boer. Dis ons eerste doel. Ons wil boer. Ons wil kos voorsien in hierdie land. Ons wil 'n demokratiese, regverdige regering hê. Dit is al wat ek ken. Waar gaan ek heen? Dit maak nie saak waar jy gaan nie. Oral is gevaar. Deesdae jy kom by 'n stopstraat, hulle vermoor jou vir R10 of 'n selfoon. So ek gaan hier bly so lank ek kan.